Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek was nou hierdie naweek uiters teleurgestel rondom Driekus du Plessis se geveg. En almal weet wat gebeur het rondom die geveg. En die hartseer ding is dat hierdie teenstander hom elke keer gekruisig het. Hy het in 'n kruisigingsgreep gelê, sy arms wyd uitmekaar en hy kon niks doen nie en sy lyf bo oor Driekus in dat hy uit hierdie kruisigingsgreep nie kon uitkom nie. Maar een ding is baie seker, Driekus het nie moed opgegee nie. Hy het aanhou probeer loskom, aanhou probeer dat hierdie ou hom nie in 'n wurggreep gekry het nie, want as hierdie ou kon beweeg het in 'n wurggreep, dan was dit klaar met Driekus, dan sou hulle hom uitgetel het, maar Driekus het geveg tot aan die uiteinde toe. My vriend, wat sê ek vandag vir jou? Moenie moed opgee nie. Al is dit nou asof jy voel jy's in 'n wurggreep, al is dit voel jy word nou gekruisig en jy kan niks doen nie. Druk deur tot aan die bittere einde. En aan die einde gaan jy die wenner wees. Maar Jesus was ook gekruisig gewees en hy het geveg tot aan die bittere einde. Hy het sy alles gegee, sy laaste druppel bloed vir ons. Moenie moed opgee nie. Veg, druk deur. Jou situasie lyk nie baie lekker nie. Dit lyk nie gesond nie, maar ek wil vir u verseker, my koning, my Jesus is die een wat vir jou veg. So, tel jou kop op, druk deur. Moenie dink jy gaan nie uit hierdie wurggreep uitkom nie. Herlewingsgroete.